Die story, die video wat ons nou gemaakt het oor die Witgat koffie, waar die traditionele koffie hier in die Bosveld was. Toe vertel Harde Steenekamp my die story van die Witgat koffie. Nou, hy het in hierdie Bosveld groot geworden. Ons praat van seker 'n goeie 60 jaar gelede. En sy pa was ouderling in die kerk. En dan gaan doen hy huisbesoek saam met die predikant. Hy wat Hardes is, moes die muile vashou. Want hulle het met 'n muil karretjie gery. En dan ry die dominee en die ouderling deftig aangetrek met hulle kerkklere, want dis die kerkse werk, jy moet toepaslik aantrek. En by elke huis wat hulle huisbesoek doen, word daar vir hulle koffie aangebied, maar die koffie is Witgat koffie. Gewoonlik daarom met suiker en melk. Nou hulle sê, as jy nou baie van die Witgat koffie drink, maak het jou baie winderig. So sê Hardes, hulle is naderhand al so deurgedrink aan Witgat koffie, maar jy kan nou nie nee sê vir wat die mense aanbied nie. So ry hulle nou met die muilkarretjie, en hulle mage voel behoorlik opgeswel van al die Witgat koffie. Nou, daar was in daai tyd ook die geloof dat Witgat koffie sterk en bitter, sonder melk, sonder suiker, is ook 'n teëge vir slangbyt. As 'n slang jou byt, moet jy nou sterk, bitter, swart Witgat koffie drink. En so kom hulle toe by die laaste huis van die huisbesoek. En die tannie bied vir hulle Witgat koffie in. Maar hierdie keer swart en sonder melk en sonder suiker. En die dominee het so uit ordentlikheid het hy nou maar die koffie gedrink. Maar Harde se pa, die ouderling, het een slik van die koffie gevat en toe gee hy dit so vir die vrou terug. Hy sê, nee niggie, die moet jy vir my gee as die adder my gebyt het.